Hoekom Durban so onbeskaafd is. Uit Divinity Student deur Herman Charles Bosman. Ons kon nie help om te voel dat Atmodee op 'n buitengewone en tamelike eienaardige manier opgetree het nie. Hy het eers so half opgestaan en 'n beswaarde kreun geuiter. Toe het hy skielik weer teruggesak in sy rimpiestoel, terwyl hy terselfdertyd op 'n wanhopige manier met sy regterhandse palm teen sy voorkop geklap het. Sy gelaatstrekke was merkbaar verwronge. Dieselfde kinderagtigheid het Atmodee uitgeroep. Wat veronderstel is om slim te wees, of wat veronderstel is om snaaks te wees. Ek kan dit net nie meer vat nie, hierdie swaarigheid wat kamstig Mariko Prit is. As dit nie Yuri Stein is wat doen nie, is dit Chris Wellman, of dis Gysbert van Tonder. En as dit nie Yuri Stein se vrou is nie, is dit oupa Becker, of dis ek. En as dit nie ek is nie, is dit, o, ek sê jou, dit maak my mal. En wanneer ek die draadloos aanskakel, is dit dieselfde ding. Toe het oupa Becker gesê dat, as dit die beskawing was, waarvan Atmodee wou wegkom, wel, daar was altyd Durban. Hy was nog net een keer in Durban, het oupa Becker gesê. En hoe hy in die eerste plek by Durban uitgekom het, was nog al 'n hele story, het oupa Becker bygevoeg. Maar Durban was 'n tamelike goeie plek om te besoek, as jy genoeg gehad het van die beskawing. Dis dieselfde ou story, het Atmodee vir oupa Becker laat verstaan. En ek weet nou ook presies wat jy gaan sê. Dit was in die ou dae, en jy het met 'n mylwa daarheen gegaan. Of jy was 'n transportryer, en jy het met 'n ossewa daarna toe gegaan. En op pad daarheen het jy 'n jong teologie student tot by Kimberley laat saamry. Elke keer wat oupa Becker praat, klink dit vir my asof hy deur 'n aankondiger oor die draadloos bekend gestel word, en asof daar iemand is wat die klavier speel vir agtergrondeffek. Jy verstaan, vir my is oupa Becker nie meer eg en opreg nie. Selfs die manier wat hy agter sy stoel spog. Jy sien, vir my lyk dit asof dit 'n soort aanstellerige manier van spoeg is. Ek voel nie dat oupa Becker spoeg, sommer net omdat hy dit moet doen nie. Ons het met verbasing na Atmodee gekyk. Dit was duidelik dat hy heel ontstem was en dat dit beroerd met hom gegaan het. Dit was as gevolg van die lees van koerante en omdat hy te veel beskawing oor die draadloos gekry het. Daar was geen manier om te weet waar die soort van ding kon eindig nie. Ons het gevoel dat, as ons kon, ons hom graag wou help. Vir Atmodee se onthulwe was dit vir ons 'n verligting om, weer 'n keer, oupa Becker se stem te hoor. Die laaste keer wat ek Durban toe gegaan het, was nie in die ou dae nie, maar 2 jaar gelede, het oupa Becker gesê. En waarom ek gesê het,
dat dit soos 'n story was, was omdat ek met 'n trein daarheen gegaan het. Ek het nog nooit in my lewe so ver in 'n trein gery nie. En vir my was dit 'n wonderlike ding. Anders sou ek nooit geglo het dat mens so ver met 'n trein kon reis nie. Dit was nie eers een keer nodig om uit te klim en te loop nie, of om oor te klim na 'n posva nie, of om op 'n klaar opgesaalde perd te klim, waarmee ons op 'n ruiterpaadjie oor die ergste deel van die rande kon kom nie. Dan kon dit nie in die unie gewees het nie, het Chris Wellman dit uitgebasyn om te probeer om daarvan 'n grap te maak. Jou reistog kon tog nie met die SA spoorweë gewees het nie. Ons was bly dat oupa Becker vir Chris Wellman geïgnoreer het. Die hele reis deur was daar geen probleme nie, het oupa Becker aangegaan. Dit het eers gekom toe ek by die stasie afgeklim het en 'n Zulu gekom het, het en my reistas uit my hande geneem het. In my hele lewe het ek nog nooit so 'n Zulu gesien nie. Hy het die horings van 'n bul op sy kop gehad en skulpe uit die see aan sy voete. Dit was net soos my oupa my vertel het, hoe die Zulus by Vegkop aangetrek was. Hieroor het ons natuurlik lekker gelag. Jy sien, die van ons wat al in Durban was, het geweet van die Rickshaw Boys, die manier wat hulle aangetrek het om boosaardig te lyk. Maar al wat hulle gedoen het, was om jou en jou bagasie na 'n hotel toe te vervoer. Daardie soort praatjies, het Adnodee begin, met sy lippe smalend opgetrek. En ek veronderstel dat, toe jy by die hotel aangekom het, dis hoekom ek sê, dat Durban so onbeskaaf is, het oupa Becker verduidelik. Want dit was eers, toe ons by die hotel aangekom het, dat die riksha-trekker verskoning begin maak het oor die bruin skoenpolitoer wat van sy ken begin afkom het. Hy moes werk om by die college te kon studeer, het hy my vertel. Hy het gesê dat die werk bestendiger was as om babas op te pas of om gras te sny. En die skulpe aan hom het geratel terwyl hy gepraat het. Die rickshaw boy het gesê dat hy 'n teologie student was.